My hande hef ek op. Goeiemôre, pastoor Wally van Huis van Gebedsbediening vanoggend hier by julle met 'n boodskap wat van die Here is. Jou wonderwerk. Ek wil by jou hoor, né? Hoe graag wil jy jou wonderwerk hê? Hoe belangrik is jou wonderwerk? So die titel van ons boodskap is jou wonderwerk. Sou julle sê dat 'n wonderwerk vir 'n mens 'n baie belangrike ding is? Ek sou sê ja. Ek sou sê ja. En 'n wonderwerk is iets wat jy nie sommer maklik kan kry nie. Né? Dit is iets groots wat vir jou gebeur het, en as jy 'n wonderwerk ontvang het, julle, dan is dit raak jou diep in jou hart aan, né? En jy gaan uit en jy gaan getuig daarvan. Jy kan net nie stil bly daaroor nie. Nou, hoe graag wil jy jou wonderwerk hê en wat is jy bereid om te doen om hierdie wonderwerk te kan verkry? Nou, om dit te verduidelik, wil ek graag in Matteus 15 hier van vers 21 van die Kananeese vrou wil ek die gedeelte vir jou lees. Kyk hoe graag en hoe desperaat was sy om haar wonderwerk te kan kry. En Jesus het daarvandaan weggegaan na die stede van Tyrus en Sidon. En 'n Kananeese vrou van daardie gebied het gekom en vir hom geroep en gesê: "Wees my barmhartig, Here." En Jesus, o seun van Dawid, my dogter is erg van die duiwel besete. So kan julle sê dis 'n groot ding. Sy het nie geweet om daai duiwel uit haar kind uit te kry nie. Sy sê hier haar dogter was erg van die duiwel besete. Maar hy antwoord maar hy het haar nie 'n antwoord gegee nie. Toe kom sy disippels nader en sê vir hom: "Stuur haar weg, want sy roep agter ons aan." So die tweede ding is, julle, wat ek wil hê julle moet hier sien, is hierdie vrou het nie net opgegee toe Jesus stil bly en hy antwoord haar nie. Nee. Toe begin sy agter hulle aanloop en sy begin agter hulle aan roep om haar wonderwerk te kry. Wat is jy bereid om jou wonderwerk te kry? Wat is jy bereid om te doen? Hoe ver is jy bereid om te gaan? Maar hy antwoord en sê: "Ek is net gestuur vir die verlore skape van die huis van Israel." Daarop kom sy en sy val voor hom neer en sê: "Here, help my." Maar hy antwoord en sê: "Dit is nie mooi om die brood van die kinders te neem en vir die hondjies te gee nie." En sy sê: "Ja, Here, maar die hondjies eet darm van die krummels wat van die tafel van hulle baas afval." Kan jy sien, julle sien hierdie vrou gee nie moed op nie. As jy 'n wonderwerk van die Here af verlang, julle, nou bid, hou aan, soek, julle, totdat jy jou deurbraak kry, want die Here sê as ons dit doen, sal hy gou kom om vir ons te kom aanraak en vir ons die beloftes wat in sy woord is te gee. Toe antwoord Jesus vir haar en sê: "O vrou, groot is jou geloof." Hoekom was haar geloof groot, julle? Sy het geweier om te stop, om te roep. Sy het geweier, né, om stil te bly, né? "Laat dit vir jou wees soos jy wil hê." En haar dogter het gesond geword van daardie uur af. Julle, en daar word sy gesond en daar ontvang sy die wonderwerk vir haar kind. So ek kom vandag na julle. Ons bid baie keer vir iets en ons vra die Here vir iets en ons sien nie dadelik 'n uitkoms nie. Maar ons moet maak soos hierdie vrou maak. Ons moet die hart hê wat hierdie vrou het, julle, deur agter die Here aan te loop. En dit is om gedurig deur in gebed na die Here te roep en te sê: "My God, doen reg aan my. My God, kom en maak my gesond," of "My God, bring vir my 'n deurbraak hier." Julle, soos wat die Here hierdie vrou gehelp het, so sal hy jou help. Ek wil graag vir ons bid. Kom ons maak ons oë toe. Vader, ons kom na U in die naam van Jesus Christus, U Seun, Here. Here, gee hierdie selfde tipe van 'n groot geloof, Here, binne in ons. Vader, Here, om U aan te roep, U vas te gryp, Here, agter U aan te loop, Here. Here my God, om aan te hou totdat die wonderwerk, dit waarvoor ons U vertrou, Here, in ons lewens deurbreek. Vader, ons dankie en ons ontvang dit nou in Jesus se naam. Amen. Mag die Here jou wonderwerk vir jou vervul. Hou aan. Liefde, seëning, Pastoor Wally. As jy hierdie bediening geniet het en jy wil baie graag nog aanhou dit kry, as jy daar op die skerm kyk, dan gaan jy sien aan jou regterkant, onderkant, is daar so wit en rooi knoppietjie wat jy net op kan druk. Dan registreer hy jou by ons kanaal en dan elke keer as 'n video opgelaai word, dan gaan hy jou laat weet dat daar nou 'n nuwe video opgekom het. So hoop om julle op die kanaal te sien. Baie liefde en seëning vir julle. Amen.